Goeiemôre vriende. Seënde Sabbat vir julle elkeen en baie welkom by die 7de lesstudie van hierdie kwartaal. Die titel is om die woord met ander te deel. En hier saam met vandag is oom Tobie Jansen van Rensburg. Baie welkom hier, oom Tobie. Dankie, is goed om hier te wees. Ons gaan nou die openingsgebed doen en Fritz Teeselin gaan vir ons bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie môre voor u by mekaar kan kom en dat ons u naam kan aanroep. Here, dankie dat u ons nie in die duister los nie. Dankie Here dat u altyd naby is en dat ons u kan leer ken uit die woord. En Here, dat is soos ons om ons kyk en ons sien die natuur en ons sien al die elemente en ons sien die seisoene en dan weet ons daar is iemand wat die reëls gemaak het. Daar is die Hemelse Vader wat sorg. Dankie Here dat ons deur ons Here Jesus u kinders genoem mag word. Here, ons wil ook van hierdie môre vir u sê, Here, dat ons op u staat maak, dat ons op u vertrou. Here, en dat ons altyd naby en u wil wees. Here, ons bid dat u asseblief vir ons in hierdie onseker tye die lig van ons lewe sal wees. Here, dat ons die vrede wat ons nodig het, wat ons so nodig het, uit u hand kan ontvang. Praat asseblief met ons, Here. Ons luister en ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus alleen. Amen. Amen. Baie dankie Fritz. Ons het 'n hele paar skriftuurgedeeltes wat ons nou gaan kyk hierdie week en ons geheeteks kom uit Jesaja 55 vers 11. Sal oom Tobie vir ons lees asseblief? Seker, ons lees Jesaja 55 vers 11, ou Afrikaanse vertaling. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie. Maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek. Amen. Ja, so dit sê hier so dat die woord van die Here gaan uit en doen 'n kragtige werk. En dit kom nie leeg terug nie. Ja. Dis 'n belofte. So wanneer ons vir Christus getuig, praat ons oor hom. Ons sou egter nie veel van hom geweet het sonder die Bybel nie. Of hoe. En hierdie stelling het my 'n bietjie laat dink, want jy weet, ons neem baie dinge van selfsprekend aan en ons is so gewoond aan die Bybel, maar as jy net vir 'n oomblik moet dink, daar is nie 'n Bybel wat ons kon lees nie, dan sou ons baie dinge nie geweet het nie. Ons sou nie geweet het van die groot stryd nie, ons sou nie geweet het van die liefde van God, die geboorte, lewe, bediening, dood en opstanding en wederkoms van Jesus nie. Die natuur getuig van die almag van God. Maar sonder die woord sal ons nie geweet het wie hierdie God is nie. Johannes 1 vers 9 is 'n mooi vers en ons gaan vir Jacqueline Teeselin vra om vir ons daai vers te lees. Ek lees vir ons Johannes 1 vers 9. Die waaragtige lig wat elke mens verlig was aankom in die wêreld. Baie dankie Jacqueline. En dan is daar nog 'n gedeelte Johannes 5 vers 39 en Jaco Venter gaan vir ons lees. Johannes 5 vers 39. Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het en dit is die wat van my getuig. Baie dankie Jaco. So daai vers, Jesus praat met die skrifgeleerdes en hy sê vir hulle, julle ondersoek die skrifte en julle dink julle gaan daar die ewige lewe kry, maar dis juist daai skrifte wat oor my getuig van hom en van hom getuig. Ja, so in die skrif vind ons die ewige lewe deur Christus, nie afsonderlik van Christus nie. Die skrifte getuig van Jesus en Jesus gee vir ons die ewige lewe. En ook nie op ons eie nie. Ons moet die skrif hê wat vir ons wys wie Christus is. Ek wil net terugkom daar wat jy nou gelees het van die, ons sou nie geweet het van die geboorte, die lewe, die bediening of die dood, opstanding en wederkoms van Jesus nie. Ek wil by daai liefde byvoeg sy genade. Amen.
Ons sal nie geweet het van sy genade nie, wat so belangrik is, wat ons onverdiend kry. Amen. En wat baie mooi is, is dat die Heilige Gees praat met ons deur die skrif. Nooit afsonderlik van die skrif nie. Dit is 'n belangrike punt om te onthou. Jy kan nie sê die Heilige Gees het nou vir my sis en so gesê, maar dit is in konflik met die Bybel. Die Heilige Gees sal altyd saam met die Bybel praat. En Toby, Sondagse gedeelte vir sinnebeeldings van God se woord, sal oom ons daar lei as in. Sekerlik, ek wil net voor ons Psalm 119 vers 105 lees, wil ek net graag iets hier inbring vir die 10 maagde. Hulle het gesit en wag, uitgekyk vir die bruidegom om toe. Sit ons nie ook in wag en kyk uit vir die bruidegom wat gaan kom nie. Maar ons ken die verhaal, vyf was verstandig, vyf was nie verstandig nie. En hulle het gekyk vir die lig van die wêreld wat sou kom, vir Jesus Christus. En die Sabbaskoopboekie sê ook hierso, Jesus is die lig van die wêreld. Hy verdryf die duister van wanbegrip oor wie God is en wat die aard van sy karakter is. Maar nog net een ander interessante dingetjie, waar Psalm sê, die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ons sal nou vra Tannie Donio Baer dit vir ons sal lees asseblief. Psalm 119 vers 105. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Baie dankie Tannie Don. Net 'n laaste gedagte, hierdie maagde was van dieselfde gedagte. Hulle het dieselfde geloof gehad in Messias wat dieselfde. Maar hoe tragies was dit dat die olie opgeraak het. Nou die olie vir sinnebeeld die Heilige Gees. En die lampie die lig van Jesus Christus. Baie interessant. Sy woord, ja. Sy woord. Nou, daar's 'n paar dinge wat in hierdie gedeelte van Sondag uitkom. Dat Jesus is die lig van die wêreld. En hy verdryf die verduister van wanbegrip oor wie God is. In die aard van God se karakter. Mense wat voorheen in donker doolhowe van mistasting vasgevang was, se denke en lewenspad, word via die Bybel deur die Heilige Gees. En as ons nie die Heilige Gees het nie, dan sal wat ons lei nie, want Christus het gesê, ek sal julle die trooster stuur, wat julle in die volle waarheid sal lei. Ons gaan nou kyk na Jeremia 23 vers 29 en ons vra vir Sonja Potgieter om het vir ons te lees as het. Jeremia 23 vers 29 Is my woord nie so, soos 'n vuur, spreek die Here, en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie. Baie dankie Sonja, is baie interessant hierdie twee beelde wat Jeremia hier gebruik. Een hamer en vuur, nou ons weet wat doen vuur, dit louter. Die goud word deur vuur gelouter. En so word ons lewens ook gelouter om in die beeld van Christus te kan wees. Maar wat die hamer vir my interessant gemaak het, is dat God ons soos 'n beeldhouer met 'n beitel timmer. En hy wil vir ons in 'n posisie in sy koninkryk hê. En daardie, kom ons noem dit die rots, moet geslaan word. Hy moet geskaaf word, hy moet gepoleer word, om in te pas. So ons kan nie net as 'n rowwe klip ingaan nie. Ons moet deur die bedrukkinge van die lewe en die dinge wat oor ons kom, is om ons te slyp, om ons mooi in te pas, sodat ons perfek daarin pas. Is dit nie wonderlik hoe liefdevol die Here is daaroor nie? En dit help ons om die heerlikheid van Jesus in die Bybel ook raak te sien. Die skanse van die onboetvaardige hart word omgegooi. Die vuur van Gods liefde word lewens van onsuiverhede, van selfsug, gierigheid, welis en selfgesentreerdheid geloof. Ek net wat doen die vuur? Hy vat weg die selfsug, gierigheid, die welis en die selfgesentreerdheid. En dis belangrik. En dan gebruik hy verder ook die vergelyking van die saaitjie. En ons gaan vra vir
Alwijn van Heerden om vir ons Lukas 8 vers 11 te lees. Lukas 8 vers 11. Dit is dan die gelijkenis. Die saad is die woord van God. Baie dankie Alwijn. Nou, ons ken die gelijkenis van die mosterdsaad. Klein saaikie, hy is so klein, een mens kan nie dink dat daar die saaikie wat lewe in hom het, ontkiem, groot word, opwas, en soos het met ons lewens hoor. Maar ons kan net die saaikie saai, en die Heilige Gees sal die opwassing doen, die groei, nat maak, leiding gee, sodat ons in Christus volkome kan wees. Dis hoe ons Christus leer ken. Wat vir my 'n mooi gedagte is, is dat verskillende soorte saad, party kom vinnig op en ander vat lank. En nou, jy moet maar geduldig wees, partykeer saai jy saad in iemand se lewe, maar dit vat dalk 'n lang tyd, maar uiteindelik kom daar 'n plantjie. Ek wil hierdie gedeeltekie in die les lees, wanneer 'n mens die saaitjie van Gods woord in ander se gedagtes en harte plant, sien jy nie altyd kits resultate. Jy weet, ons is ongeduldig. Ons wil hê dit moet nou gebeur. Die saad benodig natuurlik tyd om te groei. Die onderskeie saaitjies neem nie ewe lank om te ontkiem, is presies wat jy nou gesê het. Net so groei die saailinge nie teen dieselfde tempo nie. Die punt is, onder die regte omstandighede, ontkiem die saad en bring lewe voort uit die grond. Wanneer een mens die saaitjie van Gods woord en anderse gedagtes en harte plant, sien jy nie altyd die kits resultate nie. Ek wil net 'n voorbeeld noem. Ons het 'n paar plantjies wat opgeslaan het, opslagplantjies. En as in die een pot, 'n mooi grootte, maar so in die tuin het 'n paar klein plantjies. Ek het hulle uitgehaal en by die ander een geplant. En daar was 'n ou klein plantjie gewees, ag ek wonder of hy 2 cm hoog was. En ek plant hom in die pot in. Binne 'n paar dae het hy sy lengte omtrent verdriedubbel, soos wat hy in hierdie grond gedei het, die ander grond wat bietjie hard. En ek wys vir my vrou, ek sê, kyk net hierdie plantjie. Hy was gister so klein gewees, meer as 'n sentimeter. En nou is hy so groot. En hy groei nog steeds. En dis hoe ons moet groei. Ons moet nie dink dat as ons nou die woord het en ons het die waarheid en ons is nou reg nie, ons moet daagliks groei. Dus Paulus ook gesê het, ons moet daagliks sonde afstel. Word daagliks gekruisig, het hy gesê. Goed. Dit gebeur natuurlik net as die persoon in wie sy hart dit geplant is, agslaan op die invluistering Gees. So die Heilige Gees doen sy deel. Ons kan nie sy werk oorneem. Dis waar ons baie keer 'n fout maak. Dan sal dit uiteindelik 'n ryke oes vir Gods koninkryk voortbring. Louise van Heerden, ons gaan jou vra om vir ons Matteus 4 vers 4 te lees. Matteus 4 vers 4. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Baie dankie Louise. Nou die aand toe sê Anniekie vir my, ek is nou so honger. Ek sê maar, waarvoor is hy lus? Hy sê, vir 'n stuk brood. Wanneer 'n mens brood het, vul dit jou. En is baie keer geen voedsel wat jou so versadig maak en voed soos 'n stukkie brood nie. En hier kom die Jesus en hy vergelyk die woord met 'n kossoort van brood. Hy sê ook, ek is die brood van die lewe, né? En daar is min dinge so versadig en bevredigend soos lekker brood. Veral as daai brood so uit die oond uitkom en hy so warm en jy smeer daai botter laat hy so wegsmelt. Nou, ons het altyd as kinders gesê ek deps die korsie. De baie mense het seker so gesê. Die woord van God is versadigend, want dit stil die honger en die gees, van die gees en voed die innerlike. Naarmate mense beloftes in die woord met ander deel en hulle help om Jesus as die woord te ontdek, word hulle lewens radikaal verander. Dit gebeur vanweë die goedheid van God wat hulle beleef, sy liefde wat hulle bekoor, sy onbeskryflike genade wat hulle verras,
en sy teenwoordigheid by die innerlike sade. Dit is my so prachtig hierdie gedeeltekie in hierdie stuk van Sondag, dat die Here sy onbeskryflike genade en sy teenwoordigheid wat die innerlike versade. Hoe tevrede is ou nie wanneer jy in die woord lees wat dui op Christus, wat hy vir ons gedoen het, dat hy vir ons gesterf het, en dan is ons tevrede. Gee ons gemoedsrus. Goed. Baie dankie om Toby. Maandagse gedeelte, die skeppende krag van die woord. Ons gaan hier 'n paar verse vergelyk. Hebreërs 1 vers 1 tot 3. André Olivier gaan vir ons lees. Ek lees vir julle vanoggend Hebreërs 1 vers 1 tot 3 en ek lees uit die boodskap uit. Deur die jare heen het God nie stil gebly nie. Hy het gedurig met ons voorouers gepraat deur spesiale boodskappers te stuur en ook nog op baie ander maniere. Maar die tyd is nou ryp dat God sy mense weer naby aan hom wil bring. Daarom het hy met ons kom praat deur sy seun, aan wie God alles gegee het. Deur hierdie seun het God alles gemaak wat bestaan. Wanneer jy na die seun kyk, sien jy eintlik vir God, self en hoe wonderlik hy is. Die seun lyk net soos God. Hy sorg dat alles in die skepping bly soos dit behoort te wees, want hy hoef net te praat en dan gebeur dit. Nadat hy gesorg het, dat ons skoon gewas is van ons sondes, is hy terug na die magtige en groot God in die hemel toe. Baie dankie André, en dan gaan Elarina Olivier vir ons hoofstuk 4 vers 12 lees. Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Baie dankie Alarina. Dan gaan oom Louis en tannie Ems Moster vir ons Psalm 33 vers 6 en vers 9 lees. Psalm 33 vers 6. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die gees van sy mond hulle hele leer. Psalm 33 vers 9. Want hy het gespreek en dit was. Hy het gebied en dit staan. Baie dankie oom Louis en tannie Ems. So hier sien ons dat wanneer die Here praat, dan gaan iets nie gebeur nie, dan het dit gebeur. Kyk, ons praat en dan moet iets nou gebeur. Jy weet, as jy sê maar 'n opdrag gee en iemand moet iets uitvoer. Maar as die Here sê, laat daar 'n huis wees, dan is daar 'n huis. Net so, dit is ongelooflik. En as ons kyk hier na die eerste hoofstuk van Genesis, die lesboekie sê vir ons, hierdie frase, toe het God gesê, dit kom 'n klompie keer voor in die skepingsverhaal. God se uitsprake was so kragtig dat droë land tevoorskyn gekom het. Ja, plante het opgekom, blomme het oopgegaan, vrugtebome het uitgespreid en wele gegroei en selfs diere het tevoorskyn gekom. Weet 'n olifant. Is ongelooflik. Die klassieke Hebreëus het 'n fascinerende werkwoord wat op God se skepende aktiwiteit dui. Dit is die woord bara. In hierdie vorm dui die werkwoord op 'n goddelike handeling, naamlik om iets uit niks te skep. In Latyns praat ons van ex nihilo, uit niks uit. Bara het dieselfde betekenis. Bara word dus slegs gebruik wanneer God die doener is. Want kyk, oom Tobias, oom iets gaan doen, ek weet oom hou daarvan om met oom se hande te werk en dingetjies te doen. Jy sê, dis wat ek nodig het, en jy gaan na die winkel toe, jy koop dit en dit en dit, en dan gaan jy nou ietsie bou of ietsie maak, ne? Maar die Here skep uit niks uit. Jy kan sê, build it is leeg, daar is niks op die rakke. En hy sê, goed, laat daar 'n woonstelblok tevoorskyn kom. Net so. Dit is ongelooflik, ons God skep uit niks uit. Met ander woorde, God is alleen wat kan bara, en hy doen dit deur die mag van sy gesproke woord. En ek net hier inkom.
God het gesprek en dit was. En hy het gesê dit was goed. Maar wat het gebeur met die mens? Dat is baie goed. Hy het nie gesprek. Ja, hy het hom gemaakt. Hmm. Hy het hom gevorm met sy hande. Hy het sy hande werk gebruik om alles in plek te sit. Ja, daar is een intimiteit, ne? Ja, dit is een persoonlijke ding. Hmm. Wat sy nou gebeur het, as God net gesê het, laat daar mense wees, en daar was, poef, mense. Het sou nie selfde gewees het. Ja, dit is waar. God moest persoonlijk, maar aanraak, persoonlijk die asem van die lewe in hom blaas. Amen. Door een levende siel. God. Hmm. Prachtig. Prachtig, dankie wel. Ek wil vir ons hierdie stukkie lees uit Education, bladsy 126. Dieselfde skeppingskrag wat wêrelde in die lewe geroep het, is ook in die woord van God te vinden. Nou, ek gaan my Bybel nou hierso oopmaak. As ons kyk na Godse woord, dieselfde krag waarmee hy geskep het, is in hierdie bladsy, oom Toby. Ja. En dit vergeet een mens makkelijk. Hierdie woord skenk krag. Dit is lewensgewend. Elke bevel daarin is 'n belofte. 'N belofte wat 'n mens aanvaar en kies om jou mee te vereenselwig en wat lewe van die oneindige God bring. Dit transformeer 'n mens se aard en wese en herskep jou van binne na die beeld van God. Maar dieselfde God wat in die begin, soos hom gesê, die mens gevorm het en die asem van die lewe in hom ingeblaas het, toe daar nou die sondeval gekom en die beeld van God is geskenk. Ja. Maar hoe word daai beeld herstel in die mens? Dis deur om die woord van God te bestudeer onder die leiding van die Heilige Gees. En jy laat toe dat God jou eindelik weer maak. Is dit mooi? Hy herskep ons. Ja. Ja. Hy doen dit weer, hy formeer ons weer. En dit gebeur oor tyd nou. Daar in die begin was het kort waar hy vir Adam gemaak het. Maar hier is nou een leeftijd waar ons God toelaat om saggies ons te herskep. Het oom enige ander gedagte is dalk daar oor. Ek denk net, kom by my op, dat die Here sê, hy sal hierdie hart van klip verwyder, hart oorplanting doen, en een hart van vlees. Wat is die verskil tussen 'n harde klip en sagte vlees? Soos klei, jy kan hom brei, en God vorm ons en brei ons, soos die pottebakker God maak uit die klip, sodat ons na sy beeld kan herskep. Ek het al 'n sitaat gelees in die Gees en Profesie, so mooi gebed, het sê eindelijk, Here, vat my hart, want ek kan het nie eers gee nie. Ja. Jy weet, ons is so sondig, en so beperk, maar as ons net sê, Here, hier is ek, net soos ek is, hier kom ek. Totale oorgawe. Ja, dan verander hy ons. So kom ons gaan na dinsdag toe, die voordele van die bestudering van Godse woord, sal oom vir ons weer daar so lê. Goed, my interessant is, wat sê die bestudering van Gods woord hou vele voordele. Die apostel Peter sê dat ons deur die beloftes in die woord deelgenote kan word van die goddelike natuur. Hmm. Dis 'n konsep wat vir ons baie seker te groot is om te doen. Hoe kan ons deel word van die goddelike natuur? Maar deur die woord. Hmm. Want die woord is daai lig op ons pad, nee. Ek wil net gou ook weer iets hier inbring in opsigte van die 10 gebooie. En ek wonder of ek dit in Engels kan lees. Hulle sal my verskoon. The 10 holy precepts spoken by Christ upon Sinai's mount were the revelation of the character of God and made known to the world. The fact that he had jurisdiction over the whole human heritage. Baie keer dan dink ons die 10 gebooie is negatief. Jy mag nie. Hoor wat sê dit, the Lord has given his holy commandments to be a wall of protection around his created beings, and those who will keep themselves from the defilement of appetite and passion may become partakers of it. Daar sê hy, ons kan deel word van hierdie goddelike natuur. Goed, kan
2 Petrus 1 vers 4 gaan ons van Nelda Venter vra om vir ons te lees. 2 Petrus 1 vers 4, waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, sodat jylle daardoor deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat jylle die verdorwenheid ontvlug het, wat deur begeerlikheid in die wêreld is. Baie dankie Nelda. Sê weer die, dis 'n belofte wat God vir ons gegee het. As ons daardie belofte aangryp, om deel te word van die goddelike natuur, dat die skenk hy dit ons. En dan gaan ek ook vra vir Linda Venter, om vir ons Jakobus 1 vers 21 te lees. As Jakobus 1 vers 21. Daarom, doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid, en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om julle siele te red. Baie dankie Linda, ons waardeer. Voort sê Paulus in 'n preek in Handelinge, die woord van sy genade is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan die gelowiges as erfdeel beloof het. Die Bybel het ten doel om te red, om Jesus oral in die skrif raak te sien, is transformerend. Deur daardie aanskoue van Christus in die woord, word 'n mens soos hy. Ek gaan vir Nicolet vra om asseblief vir ons Handelinge 20 vers 32 te lees. Handelinge 20 32. En nou broeders, draak julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Goed, baie dankie Nicolet. Dit is 'n beginsel wat beide in die wêreld van die intellek en van geestelike dinge geld, dat 'n mens deur aanskoue verander word. Die verstand pas geleidelik aan by die dinge waaraan 'n mens jou denke blootstel. Dit kom uit die groot stryd, bladsy 555. Ek wil net sê, what you behold, you become, né? Ja. En ek denk die media is 'n baie goeie bewys daarvan nou. Jy kyk wat mense hulle self aan blootstel, dit verander eintlik hulle karakters om daai rigting. Dis reg. Goed, ek gaan vir Baby Olivier vra om asseblief vir ons 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17 te lees. 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17. Maar bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in die Christus Jesus. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Baie dankie baby. En dan gaan ek ook vir Albertus Olivier vra om vir ons Johannes 17 ook verse 14 tot 17 te lees. Johannes 17 vers 14 tot 17. Ek het hulle u woord gegee en die wêreld het hulle gehaat omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Baie dankie Albertus. Dit is wonderlik dat Paulus hier aan sy jong medewerker Timoteus hierdie opdrag gee. Nou Timoteus het aan moeders knie die skrif gelees. Dis nie dat hy so wonderlik was nie, maar hy was 'n opregte jong man wat gestreef het om vir Christus te leef. Hy sê, dit sê hierso, dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei, sê Paulus aangaande die Bybel. Dit wil sê, dit bring die waarheid na vore en onthul dwaalleer.
bied die leser een uiteensetting van Godse plan voor die mens. Doe nooit Godse plan, vergeet niet. Hij heeft een plan voor ons. Het wijst een mens op jouw zondes. Stel mensen verkeerde manieren van denk recht en leid jou in die weer van gerechtigheid. Wat my baie opvallend is hier, in die middel daarvan, daar die paragraaf sê dit, die skrif openbaar immers die gerechtigheid van Christus. En al hierdie beloftes in die skrif, al hierdie verwysings na Christus toe. Dit is wonderlik as ons dit so sien. Dit lei ons weg van dwaasheid, die dwaasheid van ons sondige weer, en rig ons skrede na die skoonheid van sy gerechtigheid. Die woord vul een mens met verwondering ten aanskoue van die skrille contrast tussen Jesus' onbaatsigtige liefde en die sondaar sy eie selfgesentreerde. Ek denk hierin lê die gevaar dat ons baie keer op ons eie stoom, op ons gerechtigheid, die ewige lewe wil verdien. Ons kan nie, maar slechts deur Christus' gerechtigheid kan ons die ewige lewe verdien. Wanneer jy die woord van God en Christus met ander deel, word daar die mense ook radikaal getransformeer. Deur Jesus in sy woord te aanskou, word die mens nie al meer soos hy. Om vir Jesus te getuig, gaan echter nie oor die oordra van die gelowige se eie idees en geloofsoortuigings nie, maar uitsluitlik oor die deel van ewige waarhede uit die woord van God. Amen. Baie keer wil ons oortuigings op mense afloop. Maar ek praat hier van ons moet getuig van Christus, die Heilige Gees, soos ons met die saaitjie gesien het, dat groei en opwas in Christus, doen die res. Maar ons wil baie keer die Heilige Gees werk doen. En dit is onmoontlik. Hierdie laaste gedagtekie, 'n mens put wonderbaarlike seëninge uit die woord van God. En dit maak jou getuienis eg en geloofwaardig wanneer jy uitnodiging aan ander rig om ook daardie geseënde lewe deelagtig. Ons moet dit nie vir onsself doen. Ons kan nie. Ons sal nou weer daaroor gesels. Goed, die toepassing van Godse woord. Ek dink hierdie is vir ons allemaal baie belangrik om te besef, jy weet, hoekom mens nou by die praktyk? Goed om theorie te ken, maar hoe werk die praktyk? Iemand het al bepaal dat daar meer as 3000 beloftes in die Bybel is. Nou, ons weet, ek dink van kleins af, as iemand jou iets beloof, jy wil iets wat by jou vaststeek. Ja. En as hy belofte gebreek word, dan voel jy baie teleurgesteld. Maar dat is niks so sleg as ek vir jou iets beloof en ek doen dit. Ja. Dit is nie, soos jy sê, dit is vastgevang in jou, jy sien uit daarna. Ja. En dan word jy teleurgesteld. En ek dink, ek is baie versigtig, my kinders, hulle vraag partij keer vir iets, of en hulle wil het so draai, dat jy gesê het, jy het het gesê, en sê ek, nee, wacht een beetje, ek het nie gesê nie, ek het gesê, ons sal sien, of ons sal kyk. Slim pa. En, maar, die Bybel, is Godse woord, wat hy beloft is gemaakt. En God verander nie. En dit staan vast. Dit staan vast, ja. Soos die berge. Ja. En selfs, kyk, ons weet die berge is ewig, maar, jy weet, daar die berge word maar deur erosie bietjie weggevat, maar nie Godse beloftes, hulle staan vas. Elkeen van daardie beloftes is die opregte wense van 'n liefdevolle God. Ek gaan vra dat Franzel goed sê vir ons Efesiërs 3 vers 20 lees. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Baie dankie, Franzel. Deur die beloftes wat hy maak, verbind God hom natuurlik tot bepaalde handelinge. Hy stel homself onder verpligting ter wille van die mens. En dis 'n groot konsep hier. Ek wil dat God, hy is God, en dan hy ontmoet ons waar ons is, hy maak beloftes, en dan sit hy homself selfs onder voorwaardes en verpligtinge. Naarmate ons gelowig op sy beloftes aanspraak maak en ander mense leer om dit ook te doen,
sal gelowiges oorvloedige seëninge van bo ontvang. So, die een deel is, jy eis die beloftes op vir jouself, maar daar is 'n groter seën, wanneer jy die beloftes met ander mense deel. Ja. En dan is amper asof daai masjien dan aan die gang kom. Dit word soos 'n sneeubal. Ja. Dit word al groter en groter en sterker en sterker. Dit is prachtig en ek denk die grootste belofte wat die Here gemaak het, is dat hy homself sal gee as 'n losprys. Ons sondes te betaal. Ja. Dit is daar in die tuin van Eden gemaak. En hy het daai belofte nagekom. En is het die ver. Ja, as jy kyk na Daniël hoofstuk 9, daai profesie, presiese tyd wanneer Jesus gaan kom, wanneer hy gedoop gaan word, wanneer hy gekruisig word, en dalk het van ons luisteraars of kykers nog nie na daai profesie gekyk nie. Daniël 9, vanaf vers 24 tot 27, kyk na daai profesie. Want as jy dalk meer inligting wil bekom oor daai profesie, kan u gerus in die comment section van hierdie uitsending net skryf en ons sal met graagte vir u daai inligting stuur. En dan Romeine hoofstuk 8 vers 32, baie mooi vers en ons vra vir Greg Hyten om vir ons te lees as dit. Romeine 8 vers 32. Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie? Baie dankie, Greg. En dan is volgende vers. Petrus verduidelik hoe hierdie belofte werk. En dit is in 2 Petrus 1 vers 3. En Marius Harmse gaan vir ons. 2 Petrus 1 vers 3. Immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. Baie dankie, Marius. Ek lees vir ons hierdie stukkie aan die einde van die eerste paragraaf. Deur Christus se kruisdood en sy oorwinning oor Satan en die magte en kragte van die bose, het hy al die nodige hulpmiddels verskaf, so dat die gelowige 'n vrome lewe gerig op geestelike dinge kan lei. Boonop beloof hy ook om in ons basiese stoffelike behoeftes te voorsien. So daar's twee aspekte. Hy gee vir ons alles wat ons nodig het om 'n lewe van oorwinning in Christus te leef, dis nou die geestelike afdeling. En dan die fisiese deel. Sê ek gaan gee wat jy nodig het. Weet jou brood en water sal gewis wees. En as ons iets het om aan te trek en iets om te eet, dan is ons geseën. Kom ons gaan terug na die Israeliete in die woestyn. Heer het vir hulle net genoeg manna. Elke dag. Maar Vrydag 'n dubbele porsie. En dit het nie verdor. Nie anders hulle te veel gevat het, môreoggend is die worms daar. Ek net hoe wonderlik is die Here se voorsiening in ons stoffelike behoefte. Amen. Wat nog te sê van ons geestelike behoefte, wat hy voorsien. Amen, dankie vir daai gedagte, oom. Nou moet ons bietjie kyk na hierdie verse in 1 Johannes en Filippense, en die van Skalkwyk gesin van Bultfontein gaan vir ons lees. Eers Hannes en dan Rihanna en dan Lianey. Ons lees 1 Johannes vers 7 tot 9, maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. En as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Filippense 4 vers 19. En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. Amen. Baie dankie Johannes, Rihanna en Lianey. So hier is drie pragtige beloftes. Die eerste een praat van
die vergifnis van sonde. Die tweede een, die kracht van die Here wat vir ons beskikbaar is, om een leven van oorwinning te leven. Ja. En die derde een is dat hy al ons behoeftes gaan voorsien. Wat meer wil ons hê? Het niks meer nodig. Ja, weet om Toby, hierdie lockdown tyd, het my op baie maniere getoets, en ek seker ons allemaal is op baie maniere getoets. Maar een ding is waar, is dat God is getrou. En hy wys elke keer dat hy is God. Wat interessant is oor die Israeliete, en eendag wil ek eintlik 'n bietjie meer hieroor praat, is dat in die aande, wanneer hulle gaan slaap het hulle niks gehad. Hulle moes elke aand niks gehad. Môreoggend kry jy wat jy nodig het. Daai aand is daar niks. Behalwe op 'n Vrydag aand was dit nou die borsie vir die Sabbat, nee. Maar ons allemaal het kaste en yskaste en dinge waar daar iets gebeure is vir môre. Maar die Israeliete moes van dag tot dag vertrou. Daar's niks, dan sal genoeg. Dan sal niks, dan sal genoeg. Is dit nie mooi nie? Dis pragtig. Baie mooi. En dan moet ons kyk na Hebreërs, en ons gaan vir Sonet Haitin vra om Hebreërs 3 vers 19 te lees. Hebreërs 3 vers 19, en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Baie dankie Sonet, en dan hoofstuk 4 vers 1 tot 3 van Beulah Martens vir ons lees. Hebreërs 4 vers 1 tot 3. Laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaard nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toorn gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af volbring is. Baie dankie Beulah, en dan die laaste een is Matteus 13 vers 58, en Michelle Martens gaan vir ons lees. Matteus 13 vers 58, en hy het daar vanweë hulle ongeloof nie baie kragtige dade gedoen nie. Baie dankie Michelle. So wat interessant is hier oom Toby, is dat die Here praat van die geloof en die ongeloof. En dis eintlik 'n sleutel vir die vervulling van daai beloftes. Dis eintlik 'n groot gedagte. Ja. Om te dink dat dit hang af van jou geloof of daai belofte gaan waar word. Ja. In jou lewe gaan inkom. Ja. En ek dink aan die gebed van die man in Markus hoofstuk 9, waar Jesus vir hom sê, onthou sy seun is duivel besete, en Jesus sê vir hom, alles is moontlik vir die een wat glo. En hy antwoord in vers 24, ek glo Here, om my ongeloof te help. Nou, dit is vir my een van die mooiste, dalk die mooiste gebed in die Bybel. Ek wil glo Here, maar help my om te glo. Ja, kom my ongeloof te help, en ons allemaal kan daai gebed vandag bid. Hier is die beloftes van die Here sê, julle moet geloof in my hê, maar dan kan ek sê, Here, ek glo, maar kom my ongeloof, help my, en wat het toe gebeur? En die Here toe die genesing. Ja. Prachtig. Wonderlijk. Die paar het eindelijk met trane gesê. Ja. Ja. Die laatste stukkie, dit is een gebrek aan geloof in Godse vermoë om te doen wat hy in sy woord beloof het, wat maak dat daardie beloftes nie behoorlik in ons lewens vervul word nie. Vir die probleem lê by ons, nee. Vra die Here om jou hierdie week te lei na iemand wat dringend moet hoor van die beloftes in Gods woord en die hoop wat dit bring. En ek dink dis een van die sleutels van geestelike groei, is om nie net op jou eie te sit en te probeer om jou geloof te versterk nie, maar om te sê, Here, hierdie saaitjies wat ek het, gee my 'n plekkie waar ek hulle kan saai vir u.
en lei my na iemand toe, en die Here wag vir daai gebed, en hy vat jou, of hy bring iemand op jou pad, en jy kan daai saaitjies met. Ek wil gou vir jou ietsie sê, ek het, met die inspuiting wat ek kry, is ek elke uur wakker, en ek so warm, ek weet nie, maar so, ek maak my wakker, en dan sukkel ek om in die slaap te, dan sê ek, Here, ek het 'n klomp groot strydboek gekry, aan wie kan ek hierdie boek? Wys vir my wie dit waardig is, want jy weet, jy kan nie net uitdeel en hierso, elke Jan raap in sy maat en wat doen hy, gooi hom dalk in die asblik of hy lees hom nie. Ek bid elke dag, elke nag, dat die Here vir my moet wys aan wie met ek die boek, en snaaks genoeg, dan kom daar 'n naam in my gedagtes, en dan gaan ek daai volgende dag, gaan ek dan persoonlik sê, ek het vir my geskenk, geloof my, jy sal dit lees. As jy dit nie wil lees nie, geef vir my terug, of geef jou predikant. Nou, die meeste mense aanvaar dit met dank, want dit is 'n pragtige boek. So, dit wys jy net, dat daar die belofte wat, of die, wat ons moet deel met ander, die beloftes wat ons moet, kan ons doen, deur ook net te vra, Here, wys vir my, aan wie moet ek hierdie beloftes meedoen. Amen. En die Here sal, op die regte tyd, ons gaan nou in die volgende hoofstuk daaroor praat, donderdagse gedeelte, so ek wil nie nou te veel daarop uitbrei. Meester, dankie vir die getuienis, oom. Maar gaan dan anders asseblief daarby donderdag vir ons oom. Die opskrif is om die woord met ander te deel. Dit sê die goeie nuus behoort gedeel te word. Dink aan al die kere in jou lewe wat jy al met goeie nuus verras is. En ek kan nie anders is om te dink toe ons seun gebore is. Dit is al 'n hele paar jaar gelede, hoor. En ons het die twee dogters gehad, en ons wou vreeslik graag 'n seun gehad. En ons het gebid, my vrou het baie gebid. En die oggend van die 1 Mei, 1:15, is hy gebore. En my skoonma het by ons gebly op daardie stadium, maar ons het 'n lang gang gehad, en die foon was daar, ver van die kamera was nog die ou landlyn, en die foon lei, en dis die dokter. Hy sê vir my die volgende woorde, jou seun is gebore. Weet ek, dink ek het 3 tree gegee om weer in die kamer te kom, en te skree en vir ouma te vertel, ons seun is gebore. Wonderlik. Dit was sulke wonderlike nuus gewees, goeie nuus, en ek sal dit nooit. Dit is so lekker om 'n mens se vreugde met ander te deel. Daar het ek dit gedeel. En daar's vreugde in die huis gewees. Tog is die heel beste nuus om met ander te deel, die verhaal van Jesus. Jy weet, baie keer dan is ons miskien bang om die verhaal van Jesus te deel. En sê hulle ook, ja maar, voorbeelde sê baie meer as 'n preek. Dit is waar. Maar ons moet nog getuig. Ons moet nog andere van Jesus vertel. Ons moet die woord met ander deel. Wanneer jy Bybelstudie doen, en dit jou tot dieper insigte aangaande die mense verlossing in Christus Jesus bring, borrel 'n mens skoon oor van vrede. Jy kan nie anders nie. Jy kan nie stil bly nie. En ons vat vir Petrus en Johannes, toe hulle belet is om te praat. Sanhedrin het hulle baie aangespreek, tot in die tronk gekom. En let op die woorde van Petrus, toe die destydse godsdienstige leiers die apostelse prediking in die wiele probeer hy. En ek gaan vir Fani de Roo vra om vir ons Handelinge 4 vers 20 te lees. Handelinge 4 vers 20, want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Baie dankie, Fanny. Precies wat hulle daar gesê. Dit was vir ons onmoontlik om nie te praat. En dit vir ons ook onmoontlik wees om nie van die liefde van Christus te getuig nie. En nie vir andere te kan vertel van die liefde van Christus. En hulle op sy beloftes te wys en dit deel te maak nie. Kijk wat 'n vreugde bring dit vir jou. As jy dit met ander kan deel. Amen. En ek kan nie help om altyd die voorbeeld van die dooie see te noem nie. Ek dink in ons vorige les het dit ook genoem.
vars water gaan in en dan staan dit stil. Dat is nie een uitloop. So dit kan nie verder gaan nie. Ons moet nie een dooie see wees. Ons moet een levende fontein wees vir Christus. Sodat ons die kanaal kan wees waardeur sy liefde. Ons die instrument kan wees wat sy liefde aan ander bring. Daar het een mens een oorgave aan Christus gemaakt of die begeerte pak jou om aan ander bekend te maak wat de kostbare vriend jy in Jesus ontdek het. Daar die reddende en heiligmakende waarheid kan jy dan beslis nie vir jouself in. Jy kan net nie, jy moet getuig. As een mens met die gerechtigheid van Christus beklee word en oorloop van die vreugde oor die inwonende geest, sal jy jou definitief nie kan beteem. Dit kom uit skrede na Christus, bladsy 78. Ons gaan nou vir Emiel Coetzee ook vra om vir ons Romeine 1 vers 14 tot 16 te lees. Romeine 1 vers 14 tot 16. Teenoor Grieke, sowel as nie Grieke, teenoor wyse, sowel as onverstandige mense, is ek 'n skuldenaar. Vandaar die verlange van my kant en ook aan julle wat in Rome is, die evangelie te verkondig. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Dankie, Emiel. Dan skryf Paulus verder, hy sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Die apostel Paulus het nooit moeg geraak om sy bekeringsverhaal aan ander te vertel nie. Kyk net hoe mooi sê hulle dit. Hy het oorgeloop van Jesus vreugde. Oorgeloop. Baie keer is ek kan nie Annetjie ietsie maak om te drink en dan gooi ek te veel en dan loop die glas oor. So Paulus het oorgeloop, die glas het oorgeloop, die beker het oorgeloop. Vir hom was die blye boodskap inderdaad 'n blye boodskap, iets waaroor hy nie kon stil bly nie, en eenvoudig aan ander moes oorgedeel. Laat my dink aan 'n watertank, jy weet wat daar op 'n staander is, ne? En daai tank is gekoppel aan 'n pyp, daai pyp kom van die boorgat af, so daar is die boorgat, hier is die pyp, gaan op in die tank, en dan loop die water in, en dan is daar ook 'n uitloop, ja, en as daai tank vol is, dis onmoontlik om nie oor te loop, hy moet oorloop, en ek dink ons probleem is, baie keer het ons niks om te sê nie, want ons is nie gekoppel aan die pyp, aan die boorgat, ja, Christus is daai water van die lewe, ons is die pyp waar deur die water vloei, ja, en as ons gekoppel is aan daai bron, dan sal ons iets hê om te vertel. Ons kan nie anders nie, ons kan nie stil bly nie. Ek gaan nou vir Rihanna's brief vra om vir ons Jesaja 50 vers 4 te lees. Jesaja 50 vers 4. Die Here het my geoefende tong gegee, dat ek kan weet om die vermoeide te verkoop met woorde. Hy wek elke more, hy wek my oor om te hoor, soos die leerlinge. Baie dankie, Rihanna. Ek wil ook vra vir J.P. Zietsman om vir ons Prediker 3 vers 1 te lees, en dan ook vir Joannita, sy eggenote, vra om vir ons 2 Timoteus 4 vers 2 te lees. Prediker 3 vers 1. Alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 2 Timoteus 4 vers 2. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Baie dankie JP en Jonita. Is interessant hierso dat in Jesaja, hy sê dat die Here vir hom 'n tong gegee het. 'N tong kan tot seën wees en tot vervloeking. En dan sê hy in Prediker, daar is 'n tyd vir alles. Tydig en ontydig, sê dit in 2 Timoteus
het ons die woord gekondig. Maar jy weet, baie keer dan moet mens ook takt aan die dag. Mens kan nie net iemand sommer afstorm en begin het praat nie, daar is van ons mense en mense wat dit doen. Maar ek glo altyd dat takt moet ook in die poesie inkom soos dit in Engels gestel word. Want jy kan mense affronteer. Maar wanneer jy dit in liefde en sagmoedigheid doen. En die Here sê, hy sal ons sê wat ons moet spreek. Die Heilige Gees sal ons lei wanneer en wat ons moet sê. Vooral wanneer ons voor die wereldse hoewe gaan staan, sal die Here ons lei om te precies te sê dit wat hy wil hê ons moet sê. En ons hoef nie bang te wees daarvoor. Wanneer een mens een oorgave aan Christus en sy dienst maak, sal hy die geleenthede vir jou skep om die regte woorde te gebruik. Precies wat ons nou gesê. En ook om op die regte oomblik te praat met diegene wat hy ontvanklik gemaak het vir die woord. In ons getuienis moet ons deurgaans by drie Bybelse beginsels hou. En dis vir my ook een bykie openbaring gewees hierdie, want mens verloor het uit die oog. Let op wat jy sê, baie belangrik, hoe jy dit sê, en dan wanneer jy dit sê. Jy weet, mens praat die keer miskien te vinnig. Jou tong is vinniger as jou brein. Maar ek het een interessante ding, my pa het altyd gesê, hy het nog nooit die verkeerde ding gesê. Dink bykie daar. Maar, hy het baie keer op die verkeerde tyd en die verkeerde plek dit gesê. Ja. So jy weet, mens moet die balans handhaaf. En soos het precies vir ons is, die Here sal ons wys wanneer op die regte oomblik die Heilige Gees om te praat met diegene wat hy ontvanklik gemaak het. Laat my dink aan, wanneer jy jou kar se stuurwiel draai. Kijk, as jy nou met die pad afry, en daar is nou, sê maar, een T-aansluiting. So jy moet nou weet, wanneer moet jy die stuurwiel nou draai. As jy te vroeg draai, dan ry jy hier in die huis af vas. Of dier die drade. Dier die drade. En as jy te laat draai, dan gaan jy daar voorbij gaan ook in iets vasry. Dan ry oor die stop draai. Ja, so jy moet op die regte tyd weet wanneer om te draai. Ons weet ons moet getuig. Ons weet ons moet die waarheid vertel. Maar waar, wanneer, hoe? En ek dink dit is die dinge wat ons moet vra vir die Here. Ons moet vertel. Maar Here, help my dat dit net in die regte hoeveelheid sout gemeng sal wees. En op die regte tyd. Dat ek nie iemand seer maak in die proces nie. Amen. Of afronteer nie. Ja, baie dankie oom Toby. Ek sien ons tyd is klaar weg. Kom ons sluit af hier by Vrydag. So wat vir my hier so baie mooi uitgestaan het, is dat soos wat die Here in my werk om te vertel, so werk hy alreeds in ander mense om te ontvang. Ja. En wanneer die Here daai kombinasie teweeg bring, dan weet ons daar gaan sukses wees. Naarmate God die grond van ander se harte voorberei, het ons die geleentheid om die saadjies van die evangelie te saai. Die Heilige Gees het Nikodemus innerlik voorberei. So ook die Samaritaanse vrou by die put, die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, die boetvaardige dief aan die kruis, die Romeinse hoofman vir 100, en vele ander wat die woord van die Vader voor hul eerste ontmoeting met Jesus ontvang het. En dit is vir my wonderlik, om te sien hoe die Here besig is nou, hier in Bloemfontein, hier in Suid-Afrika, hier in hierdie wereld. Vandag is hy besig om harte voor te berei, en hy is besig om ander mense saad te gee. En hy sê, kom, die saad moet nou in die grond. En mag ons deel wees van daai werk. Amen. Oom Toby, sal oom asseblief vir ons met gebed afsluit vir hierdie les. Dankie. Seker. Groot en almagtige Hemelse Vader, ons is stil voor U. Here, wanneer ons die diepe besef kry van hoe ernstig die tyd is waarin ons lewe, van hoe belangrik dit is om ander van die liefde van Jesus
De belangrijkheid van die saad wat gesaai moet worden. En dan zal die Heilige Geest die opwassing daarvan voltooi. Maar Here, gee ons die kracht en ook die moed om te kan getuig vir u. Here, waar ons gefaal het in die verlede, vra ons om vergifnis. Here, waar ons skaam of bang was, wil ons voor u kom vanochtend en sê ons is hier. Maar hier vandaan voor en toe, Here, bid ons, dat u ons die instrumente in u hande sal maak. Here, dat ons daar die kanaal sal wees waardeur u liefde vloei, zodat andere Jezus in ons sal kan sien. Want Here, ons is een spieelbeeld om van u karakter. Dit wil ons na u beeld vorm en hervorm. En u wil ons ook herskape. En daarvoor sê ons dankie dat u die bloed aan die kruis gestort het vir ons. Het vergifnis ontvang. En wat ons nou leer, soos Paulus sê, leef ek nie meer in my nie, maar ek leef in Christus. Sal u dan nou met ons wees in die rest van hierdie dag, die week wat voorlê. Seën ons elkeen met die keurigste seëninge van omhoog. Ons gebed in se naam. Amen. Baie dankie oom Toby. Dit was 'n voorreg gewees om saam met u te kan wees. Dankie. Dankie vir elkeen wat ingeskakel het. Mag die Here ons help om getrou sy woord uit te dra. Ek hoop julle het 'n baie geseënde Sabbat en ons gaan 11:00 luister na die erediens.